As die skemer kom en hy vang my by jou en hy stuur jou terug na jou huis toe, wie sou verstaan hoe ek sou voel? Wie sou Het is vir my 'n voorreg om hierso by die Punt in die Wind Kunsteweek met Jolandi Slebos en met Chris Slebos te kan gesels. Hulle is die hoof van Punt in die Wind Kunstefees wat eintlik in Desember gewoonlik gebeur, as ek reg is. Waar kom die hele idee vandaan, Jolandi, as ek sommer vir jou kan vra? Hele idee was Jap de Priester het met 'n klein karretjie wat hy onder staan gekom een ou jaar en toe het hy by die Punt omgery. En ek het altyd 'n droom gehad vir Punt in die Wind. En toe het hy daar gery en toe begin hy die liedjie skryf. En toe stuur hy die liedjie vir my die dag toe ek in ysmyn is, in 'n glaskas, en ek begin net daar sê, ek gaan Irvins toe en ek sal dit doen. En vandag staan ons in Punt in die Wind. So hier's ek weer, hier's ek weer. My hele hart hier voor jou deur. En dit wat 'n mooi plek, hierdie Pinnacle Point, waar ons vanaand die kunsuitstalling is en hierdie mooi kunswerke van hierdie kunstenaars hier. Natuurlik Jan Blom wat hier is, Lise Jonk, Andre Swiegers, Dianey van Zyl en Jan de Priester. Ons gaan tot 'n teepot gaan ons vanaand nog kyk. Hoe lekker is dit om hierdie klomp mense bymekaar te kry? Dis ongelooflik en ek dink dit is lekker 'n atmosfeer wat mens by kunste kan skep en kan teruggee vir die kunste. En nie net vir die kunstenaars, maar ons self vir die Meyers Fonds. Vanaand het ons vir charity goeder skenk, so dis baie lekker om terug te kan gee by mense. Sy het foto's van haar lewe in 'n ou tydse raam. Maar sy drink nie eintlik whisky, sy drink nie eintlik bier. As sy dors is, moet jy So ons is Mont Rochelle Mountain Vineyards, ons is in Franschhoek. En ons is deel van die Virgin Limited Edition. So Richard Branson is die eienaar van Mont Rochelle. En ja, ons is 'n boutique winery. Ons doen so 90 000 gulden per jaar. Aan alles super premium wyne. Handcrafted. En dan het ons so 'n boutique hotel wat 22 kamers ook. Daar is ook met twee restaurante. So ja, dit is 'n lekker plek. As dit hier by die see te winderig raak om bietjie Dan bietjie daai kant. om bietjie Boland toe te kom. Verby Donau. Bring my toestrate naar jou. 'n Foto van jou, jy hou 'n foto van my.